Die laatste van die aandgesprekke oor ons verhouding met die natuur en ons gebede, dink ons na oor die wonderlike dat ek as mens kan vragen dat God in sy natuur sal ingryp om my te verzorg en my te red. Het is amper ondenkbaar om te dink dat ek as mens die voorreg mag hê om te bid dat die Here sy skepping terwille van my sal gebruik. Wie is ek om vir die almagtige God te vra om sy skepping te gebruik, om in my behoeftes te voorsien? Toch mag ek, soos 'n kindjie na sy vader toe gaan, om te vra wat ek nodig het. Want buiten die natuur en die skepping om, kan ek nie leef nie. Ek het kos en water en sonskyn nodig. En ek glo dat my hemelse vader die almagtige God is, wat nie net alles geskep het nie, maar alles ook nog onderhou en regeer, asof met sy hand. Alles is in sy hand. Hy hou alles vas. Hy hou alles in stand. Hy sorg vir alles. En bo alles beheer hy alles. En dit is juist hierdie geloofsbelydenis, wat ons op grond van Godse woord maak, wat vir my dit moontlik en betekenisvol maak, om te bid vir sy versorging deur die skepping. As God nie elke oomblik betrokke by alles was nie, help dit nie dat ons vir hom bid nie. Omgekeerd, juist omdat hy alles in sy hand het en beheer, en ons tot hom mag bid en vra, kan hy vir ons gee wat ons nodig het. Dink bijvoorbeeld aan die goeie gebruik om vir reën te bid in die land van ons waar ons so afhankelijk van reënwater is om te kan voortbestaan. Wat sou ons gebede gehelp het as God nie self kon besluit waar en wanneer hy dit wil laat reën nie. Maar nou kan ons so bid, en as die Here wil, kan hy ons gebed om reën verhoor. So openbaar die Bybel hoe God, wat in beheer van die skepping is, telkens ingryp om die skepping op die gebede van sy volk terwille van hulle te gebruik. Hy verhoor hulle gebede en dan red hy hulle deur die natuur. Hy hoor hulle nood in Egypte en gebruik 10 natuurpla om hulle te bevry. Hy kloof die Rietsee oop en om sy volk te bevry en Egiptenaars te vernietig. Ander kere red hy hulle deur 'n donderstorm of 'n haalstorm. Later laat Jesus 'n storm op die meer van Galilea bedaar, omdat hy die lewe van sy disippels bedreig en hulle tot hom smeek. God verhoor die gebede van sy volk deur vir hulle uit die natuur te sorg, deur uit 'n harde rots water en manna water te laat kom en manna elke dag uit die lug. God laat bitter water soet word. En dit gebeur op grond van die gebede van gelowiges. Daarom is dit so aangrypend wanneer Salomo die tempel in gebruik neem en die volgende in sy gebed insluit. Dit is uit 1 Konings 8 vers 35. Wanneer die hemele toegesluit bly en daar nie reën is nie, omdat hulle teen die gesondig het, en hulle bid na hierdie plek toe en bely u naam, terwyl hulle van hulle sonde bekeer en vra dat hulle gebed sal verhoor, luister tog uit die hemel en vergeef u dienaars en die volk Israel se sonde en gee reën op u land wat u aan die volk as 'n besitting gegee het. Jakobus skryf, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat dit nie moet reën nie. En die land het dit in die land het dit 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Toe het hy weer gebid en die Here het reën gegee en die aarde het sy oes gelewer. Ja, natuurlik moet my gebede tot God ook dat hy sal ingryp in die natuur gepaard gaan met 'n gesindheid van afhanklikheid en nederigheid. Die gebede dat die wil van die Here moet geskied met altyd hierdie gebede vergesel. Ek moet besef dat my behoeftes nie belangriker is as selfs die natuur van die Here nie. Tog verhinder dit my nie om in my persoonlike verhouding met die Here soos 'n kind na my Vader te gaan en te vra dat hy selfs die natuur sal gebruik om vir my te sorg
my te red, my te beskerm nie. Goeienacht.